Dis weer tyd vir Survivor South Africa en audities vir die 5de aflewering van die gewilde realiteitsreeks word tans in Kaapstad, Johannesburg en Durban gehou. In Kaapstad het mense dou voor dag in gietende reën tou gestaan vir hul kans om honger, goggas en rugstekerheid te oorleef en 'n miljoen rand te wen. Ag, hoekom staan julle in hierdie reën en wind vanaf 6:00 die oggend? Wat ons wil baie graag Survivor inskryf. En Ben, obviously. Ek doen dit, want ek soek 'n nuwe uitdaging. In die lewe is vervelend. En ek dink dis iets goeds om te doen. Ek vat nie elke mens om Survivor te gaan. Ja, I think you gotta have the balls to do this. Because this one's best. Or you gotta be just passionate about the game. And I am. En natuurlijk geld. Ja, that's the bonus. I think that's just the bonus, the money.